Jacaranda FM's Good Morning Angels. Wednesdays on Breakfast with Martin Bester. This morning it's all about our special guest out of Mokopane, Pieter Botha. Now, 37-year-old Pieter Botha from Mokopane was born with club feet and glaucoma in both eyes. At the age of 18, his legs were amputated under the knees, and at the age of 19, he became completely blind. He lives with his parents. Speaking to us from Mokopane this morning is Pieter. Ek gaan hier met jou begin. Goeiemôre, welkom op die program, Pieter. Goeiemôre, Martin. Baie, baie welkom en dankie dat jy tyd gemaak het vir ons. Hoe gaan dinge daai kant, Pieter? Ek hoor dit is 'n tyd om van vernuwing daarso, wanneer dit kom met jou bene. Vertel my 'n bietjie meer daarvan. Dit gaan baie goed hierso by my kant. Ja, dit is bietjie tyd nou weer vir nuwe bene en so mens moet maar so 'n bietjie geldjies insamel vir die nuwe protese en ek is maar so besig met bietjie met bietjie van alles wat ek kan doen en so. Want daai goed kan duur raak, net kan duur raak. Jy het 'n hele paar rand nodig. En as jy sê tyd vir nuwe protese, waarvan praat jy spesifiek? Beskryf dit vir my asseblief. Waarvan praat ek? Die bedrag van die protese of Ja, van die protese self? Hoe word dit weer nuut gemaak? Okay, die protese is het liefst is nou gedaan. So dit is maar soos 'n kar. Jy kry maar wear and tear op die goed en dit moet maar vervang word. Partykeer hou dit 2, 3 jaar, partykeer 5 jaar, afhangende van wat. So die sleeves is nou gedaan, so hulle kan nie net sleeves gee nie, hulle moet die ek dink hulle noem dit liners of sockets. So hulle moet dit saam maak. So die totale bedrag op daai kostes is dan 57.600. Hoeveel? Sê weer? 57.600. En dis nou met liners en die ander goed nou reg te maak of beter te pas seker. Beter te pas of te replace. Yes. Okay. Dit is om alles weer nuut oor te doen dan. Okay. En hoe lank sê jy hou dit? Hoe lank het jou nou gehou? Hierdie het nou 2 jaar gehou, die vorige het so amper 3 jaar gehou. Maar klink vir my of jy baie gebruik. Jy loop baie rond. Ja, nee, ek moet maar loop om aan die lewe te bly. Okay. Jy weet, mens kan nie dat so iets jou stadiger maak in die lewe nie. Nee, ek hou van baie loop. Ek doen dit in die oggende saam met my suster, ek doen die parkrun. Ek is mal oor om te loop, veral in die buitelug, want ja, in die oggend is dit lekker, veral daai vars nuwe oggendliggie. Oh man, ja. This guy is a glass half full kind of guy. Yeah, love it. Ek love dit van jou, Pieter. Op die ander lyn is Kobus. Nou, Kobus van der Berg is the Senior General Manager of Valterra Platinum Mogalakwena Mine. Môre, Kobus, hoe gaan met jou? Baie, baie goed, dankie. Môre daarso. As mens so na Pieter luister, nee, daar is soveel om dankbaar voor te wees. Nothing is slowing this guy down. Dis Martin, ek sê vir jou, dit is so wonderlik om na dit te luister. Sy positiwiteit, ek meen, daar is soveel goeders wat ons kan terugsit in die lewe en dit is net awesome om te luister hoe positief hy is en daar niks is wat voor hom staan wat hy nie kan deurmaak nie. En ek wil net vir julle sê en vir Good Morning Angels sê, baie, baie dankie vir die geleentheid wat ons by Valterra Platinum Mogalakwena Mine spesifiek het, om ook deel te wees van Pieter se lewe, om dit beter te maak vir hom ook. Julle doen iets elke jaar, so gepraat van vars lug en buitelug. Die Bushveld Classic Golfdag, is ek reg? Dis reg, Martin. So die Bushveld Classic Golfdag is die doel is spesifiek, soos wat Good Morning Angels ook doen, is om saam met ons besigheidsvennote, ons kontrakteure, fondse in te samel en dan daai fondse beskikbaar te maak vir die liefdadigheid en vir goedhartigheid en spesifiek wat julle ook doen vir Good Morning Angels, om 'n verskil te maak in mense se lewens. So dit is ook weer op ons lys, die 22 November hierdie jaar. So en al daai fondse is definitief om 'n verskil te maak in ander mense se lewens. Kom ons praat oor Pieter. Pieter, jy sê vir my dit kos wat het jy gesê is daai bedrag nou weer? So if you just tuning in, 57,600. So Peter has prosthetic legs, both legs, and they Basically need to be serviced. So correct, Peter. So to give it a better fit, a better seal, the lining, if you will. Can you believe it costs that much? Yeah, that's incredible. Just to get them, back the way they should be. Maar jy het ook jou eie geld. Jy het nie stil gesit nie. Hierdie man kan nie stil sit nie. Nee. Dis Peter ook. Nothing slows him down. Jy het ook jou eie geld ingesamel, Pieter, is ek reg? Ja, ek het begin met 'n deur vriende het ek begin met 'n kaartjie verkoop met klomp pryse daarop en ek het so, okay, plus my spaargeld wat ek nou daarby ingegooi het, het ek so 40,000 geïn. Wow. That is amazing. Wow. So this guy, en as jy sê kaartjie verkope, waarvoor? Wat se tipe pryse was dit? Ag, ek het 'n naweek vir 6 mense op by 'n lodge daarso by Valwater se kant. En dan het ek 'n middags voucher vir R1000 en dan het ek 'n petrol of diesel voucher ook vir R1000. So this guy's been making work of it, eh? Dis so slim. Wow. Dis so slim. He needs over 50 grand, 57,000 rand to get his legs more comfortable again. And he's already made 40 grand. Taken the initiative. Ja. Ek wil net nog iets bygesê het. Ek het vergeet om dit vir daai aan gister te sê. Ek gaan die 14de vir 'n oogoperasie. Hulle gaan my een oog verwyder as gevolg van pyne en skete daarin. Oh my goodness. Okay. So daar's nou nog kostes verbonde. Wel, Kobus op die ander lyn and the good work that they do with their golf day, the Bushveld Classic Golf Day, het vanoggend vir jou baie goeie nuus, Pieter. Okay. Kobus. Martin, ja, so Pieter, man, dis baie goed om jou te ontmoet so op die lyn en ek is seker ons gaan mekaar ook verder hier so in Mokopane sien. Ek sal jou graag wil sien. Man, ja, ons wil bitter graag van Mogalakwena myne af vir ons vir jou die 57,000 rand optop, sodat dit vir jou kan moontlik wees, maar verder as dit wil ons dit 'n volle 100,000 rand maak. So ons wil 100,000 rand vir jou. Ja, en jou, baie dankie. Ja, sodat ek meen jy het nou net genoem die oogoperasie wat ook vorentoe kom. Ons hoop regtig dat jy hierdie geld kan gebruik en dit sal vir julle 'n verskil maak spesifiek in jou lewe en jou familie se lewe. En dan ja, en hopelik bly daar darm so 'n bietjie oor dat ons dat jy kan vir die volgende diens wat jy moet doen, die service wat voorlê, die volgende paar, dat dit ook vir dit kan help. Baie, baie dankie. Kyk, woorde is dalk miskien te min, maar joh, ek waardeer dit wragtig uit my hart uit. Jessie, Pieter, keep on going, man. Keep Thank on you, going. Martin. Ja. Sterkte met die oogoperasie. Ja, nee, ek sal julle update hou deur daai en so, dan sal ek julle update. Asseblief, asseblief, hou ons span in die loop en natuurlik ook met jou bene. So jy het 40,000 ingesamel. Kobus hulle van Valterra Platinum Mogalakwena myn gee vir jou 100,000 rand. Wow. Dit is amazing vir my. Baie dankie, joh. Dit is trane in 'n man se oë. Pieter, kyk na jouself, hoor. Baie dankie. Kry daai bene reg, kry daai oog reg en geniet jou oggendstappies en jou parkruns en al die ander dinge wat jy in jou lewe doen. Jy sit nie stil nie. Keep on going, my man. Cheers, Pieter. Ek maak so baie, baie, baie dankie en ek waardeer alles. Dankie, Kobus. Dankie, thanks, Martin, thanks, span, en dankie vir alles wat julle doen. Ons waardeer julle. Cheers, Pieter. Tot ziens. Bye. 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 Man, so inspiring. Good job, Angels. Good job. You're with your morning family. Breakfast with Martin Bester.